Ouma en oupa kan nie wag om jou te ontmoet nie. Ouma sê dis 'n meisiekind en oupa sê dis ook 'n meisiekind. Maar dit maak nie saak nie, ons sal jou vol liefde gee. Ons kan nie wag nie en ons hoop alles gaan goed afloop totdat jy by ons is. Lief jou. Liefde, bye bye. Hello, my little niece or nephew. We just want to welcome you to the world, and we love you. And I'm your Uncle Mike, and this is Auntie Zelna, and I think that you're going to be a boy. Yes, we think that you're going to be a boy. So I'm wearing pink. That's for your sister, but I think you're going to be a boy, and we just want to welcome you. And I just pray that the Lord will have His face shine upon you right Amen. Through your life, that He will make His face shine upon you, that He would lead you, that He would guide you, and that He would hold you in the palm of His hand, that you would know the Father, the Son, and the Holy Spirit, and that you will reach your God-given destination in life. In Jesus' name. Amen. That's our prayer for you. Yes. In Jesus' name. Amen. Amen. We love you. Bye. We love you. Hallo jong. Hierdie is die ander voeries. Ons gaan hopelik nog lekker saam speel. Hierdie twee mannetjies kan nie wag dat jy groot word nie. Hulle wil bietjie cricket jol. En ja, ons sien uit om te sien hoe jy lyk en ja, ons sien uit om saam met jou te kuier. So, dis Christian, Jackie, ek en Tannie Lisa. En oom Christo. Ja, oom Christo, nie ek nie. Ek dink jy's 'n dogtertjie. Ek dink jy's 'n seentjie. Ek dink ook jy's 'n seentjie. OK, maar julle moet hom eers mooi leer cricket speel dan, nee. Ja. Pieter en Erna, ons wil net vir hulle sê, ek het nou gesê 'n girl, maar nadat ek jou gesien het, dink ek is 'n seun. En Matthys sê 'n seun, so either way, ons weet julle is blessed en dat alles net vorentoe net in abundantly blessed wees met kleintjie. OK, alles van die beste. Ja, whether dit nou 'n girl is of 'n boy is, dit maak seker nie saak nie, maar ja, dit sal nice wees as dit 'n seentjie kan wees, maar 'n dogtertjie is net so nice, maar alles wat goed is vir julle en alles seën spreek ons oor hierdie kleintjie uit. En alles sterkte met die oproep. Hallo, ek is oom Marius. Ek dink jy's 'n dogtertjie en ek dink ons gaan baie pret saam hê en ek kan nie wag om jou te ontmoet nie. Erna, Peter, and Leone, congratulations on the coming event of the enlargement of your family. Let's hope that everything goes well. I'm sure it will. And whatever it is, whether it's a boy or a girl, as long as all the parts are in the right position, that's the main thing. I'm sure that the new arrival will grow up in a very loving environment, very loving family. God bless. Okay, we're your older cousins. And we think you're a boy. Yeah, we think but it really doesn't matter. Yeah, we love you no matter what. And we wish everything good and great for your future, and that you'll have such a blessed life with your family, everyone that here that cares about you. And that you're healthy. And that Very, you're healthy. very healthy. And that's all we really have to say. We love you. Love you. Okay, ek weet nog nie wat jou naam is nie en of jy 'n seentjie of 'n meisiekind is nie. Maar ek dink jy word in 'n sportfamilie gebore, so jy gaan cricket speel. 100% cricket speel en rugby maybe. Maar Nee, nee, die rugby seisoen bid ons verby. Nee. Rugby Ja. is 'n goeie game. En hopelik is dit 'n seentjie, maar as dit nie 'n seentjie is nie, ek's fyn met nog 'n niggie. Maar ek hoop vir 'n seentjie, want ek het al klaar 'n niggie, maar ja, gaan papa aan. Nee, jy het genoeg gesê. Sê nog. Hallo. Dis hy. Hallo, ek is jou klein niggie en ek dink jy is 'n seentjie. Ons hoop vir jou. Ons is baie opgewonde en ons is al klaar baie lief vir jou. Hallo Boetie, ek glo ons het verwag 'n seentjie en ons kyk so vooruit om jou te ontmoet en jy het alreeds 'n mooi sussie, so jy gaan seker 'n aantreklike jong man raak. En met jou pa te help met alles wat hy aanpak, want hy is 'n vreeslike slim man wat alles kan doen. En jou ma. Okay Boetie, lief jou, bye. Hallo, ek is Chris. Ek dink jy gaan 'n seentjie wees, want ek is 'n seentjie. Team boy. Ja, ek weet nie of dit seentjie of dogtertjie is nie. Ons gee nie regtig om nie, maar ons is eintlik team boy. Nog 'n ou klein seentjie kan nie skade doen nie. Enetjie wat alles op horings neem. Ja, Nee. met wie jy kan speel. Nee. Nee. Dis reg, ja. Baie baie geluk met Baba Bout nommer 2 wat op pad is. Nommer 2 wonderwerk is op pad, mag dit 'n awesome journey wees en natuurlik die keer ek en Dion saam, dit is 'n seentjie. Dis 'n laaitie. Ons sal sien as dit kom, maar ek dink dis 'n laaitie. Nou sy. Goeiemiddag, ek is jou pappa En ek is jou mamma. En hierdie is jou groot sussie Lianay. Ons wens vir jou al die beste toe. Ons wens vir jou al die beste toe. Ons weet nog nie of jy 'n seentjie of 'n dogtertjie is nie. Ek sou graag wil hê jy moet 'n seentjie wees, maar as jy 'n dogtertjie is, gaan ons net so lief wees vir jou. Ek dink ook jy gaan 'n seentjie wees en jy is ons klein blessing en ons wonderwerkie en ons kan nie wag om jou te ontmoet nie. Maar maak nie saak wat jy is nie, ons is baie lief vir jou en ons kan nie wag om jou te ontmoet nie. Ek sê ons wil net vir almal sê baie dankie dat julle hier is. Baie dankie vir die belangstelling. En dan kan ons sê with no further ado. 1, 2, 3. Ja, pas. Jy gaan 'n bietjie kry. Asai, kykie. Kykie hier nou. Woe, woe. Woe, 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 woe. Manlik. Ons was laas vroulik geweest.